Môre julle, ek is vanoggend hier by Laerskool, Wonderboom, Suid hier in die moed en ek gaan bietjie met die jong studente vanoggend praat om hulle te motiveer en inspireer rondom entrepreneurskap. Kom ons gaan. Gaan dit sien? Wat heb je het van het giet vanochtend? Dat ik zie. Dat is hy. Fabrieks gebouw. Ek het self die muren gepleister. Maar ek het actie van sien. Ek het nie die muren gesmaak. Ek het nie die muren gesmaak. Toen begon ek al aan my aanspeel vir die school vir cursus. Rookbomme en klapkans en slimeballs en... Jy kan dit ook doen. As ek het kan doen, en jy het ook. Dit is my. Jy moet net eerste te doen. Neem daar die twee vandaag.